As jy wil sien hoe baie mense in dollars verdien sonder om ekstra ure te werk, hoor gou-gou hier. Saterdag die 28ste, my inkomste vir hierdie maand staan op $11,700. $11,700. Ek was moeg. Ek werk voltyds as 'n kleuterskooljuffrou en ek het 2 kinders. En nog steeds kom ek nie deur die maand met my salaris nie. Maar in Maart het ek begin met iets wat my lewe verander het. Net soos die mamma. Maniere om ekstra geld te maak en ek het hierdie program Môre aand 7:00 is daar 'n gratis webinar wat vir jou presies gaan wys hoe jy in dollars kan verdien sonder tegniese kennis, sonder verkope en met 'n 100% wins. Wil jy ook begin? Skryf in vir die webinar, dis gratis. So tik vir my webinar in die comments en ek stuur vir jou daai link. Hoor gou. R33,000 in een dag. Manne, hoeveel ure moet jy werk om $1800 te verdien?